En dit bevestig dat wanneer ons fisies alleen is, is ons nie geestelik alleen nie. Want ek glo regtig, dis net die teenwoordigheid van God wat iemand soveel sekerheid kan gee, dat hy gaan aanhou hierdie storie vertel, dat hy nie mismoedig gaan word nie, dat hy nie homself gaan jammer kry nie. Dis net die Gees van die Here wat dit kan doen. Dawid se lewe getuig dat toe sy familie van hom vergeet het, het God hom gekies. Hoekom? Want Dawid se reaksie op sy alleen seisoene was om homself toe te wy aan die Here. Ons is nie op aarde vir onsself nie. Ons is nie hier om ons eie koninkryk te bou nie. Ons is hier om God te ken en om God te deel met mense. In gemeenskap van gelowiges te lewe. Dis hoekom ons hier is.